Bernard, hoe lyk dit? Adai, wat ek het jou. Nee, doodstil, rustig. Jy het ons die hele sirkus saamgebring, né? Nee. Kyk, ons sê altyd ons het net een triek en dis elektriek. Okay, verduidelik my gou 'n bietjie, waar pas julle nou in hierdie elektriek besigheid in? Want het smaak vir my julle pimp net 'n ding. Ja, Duke, kyk, ons is al so 6 jaar aan die gang met hierdie goed en lekker ondervinding in die mark. En kyk, hierdie elektriese goed loop. Gaan oor kostebesparing, maar ook minder slytasie. Kyk, daai quad bike en al sy komponente is 'n redelike storie. As hy breek, dan is hy die naaste bike shop en is regmaak en 'n sukkel. Een ding het drie komponente, dis 'n vinnige storie. Dis 'n lekker ding. Uitstekend. Nou kom ons kyk gou hierdie vinnige klein ene wat ons hierso het, die circus bike, soos hom nou sê. Jy het darm nou vir Tiaan gesien op hom, die manne vra altyd, hoe doen ons dit goed? Ons het nou gewys. Ja. Ons is soos twee speenkalfies, groot jy hag altyd. Ja, maar net ek nou nie hier kom neerneek nie, nee. Dit sal goed werk. Okay. Maar is redelik maklik, nê? Nee. En stil, silent. Ja, dis nie natuurlik voordeel vir sekuriteit en so aan is als elektries, maar jou brandstof en jou slytasie is jou groot besparing. En dan sê gou vir my daarso, wat het ek op daai bike, want wat gaan ons nou met die het jy nou vir gaan ons bubbles hier ingooi, dan gaan ons nou lekker. Foam party. My dogtertjie sal so die besigheid geniet, Ons nee. het so 'n bietjie daai werte integrasie verder gevat en gesê, boys, hier's 'n bike bakkie, is elektries, maar spuit, firefighter, jy wil boorde spuit. Daar gaan hy. Het tot 'n grassnyer het jy agter hom gaan aanhak. Daar gaan hy. Right. 12 liter per minuut, 5 tot 8 bar, 200 liter tank op hom, so jy kan redelik jou voorbrand gaan maak. Okay, en wat doen die turret? Is nou vir 'n bietjie vir bome. Sien die man met die bome en die bessies en so aan, hy werk lekker daar. Hoë druk, so die pyp het maar op die haag aan hy. Ja, As hy. en ons het 'n pyp daar uitgetrek. Okay, maar ons kan vir hom nat, dat maak vir ons nat. So nou gaan ons aan, dis ons driewiel, ons wys net, jy kan 'n toubaar op hom sit. Jy haak jou grassnyer, dis 'n 14 perdekrag grassnyertjie. Sny jy jou plot op. Sorry, net vinnig na hom toe. So hierdie hele besigheid, het jy 'n petrol aangedrewe besigheid, jy hak hom agter en dan gaan jy en dan sny jy jou goede. Ja, en tel hom net so 'n bietjie vir ons op. Dit is verwys, dis baie uniek, ons bou hom lokaal en 3 lemme. So daar is jou onderkant, dis 'n 3 mil staal. En eerste keer dat jy 'n 1.5 meter snywyte kan kry, wat jy agter jou quad kan sleep, hy hoef nie agter ons karretjies te gaan nie so. Jy weet wat lekker is van daai besigheid, ek hoef nie 'n diertrekker te vat om daai werk te doen nie, né? Ja, ons wys maar net en dis lekker dik staal, so weet. Okay, en dan lyk my hierso het jy jou people carrier. Ek weet nie hoeveel kan ons in die taxi inkry nie. Ja, wat hy kan 4 redelike groot manne vat en nog 2 agterop so. So dis ons Rugon. Hy is 1 by 4, 2 by 4, 4 by 4. Lithium battery, hy is gekiet. Hy soek die sand, die berge, die alles. Kan ek 'n duiker bekruip met hom? Ja, ek kom jy kan die buurvrou op die buurplaas ook bekruip, maak nie saak. En dan hierdie Apex hierso. Ja, net vierwiel opgebou vir die sand. Kyk, al ons goed het lekker high en low ranges in meganiese. So hy's gemaak om te werk, jy weet. Hier ding is nou nice, hy het 'n boksie agterop. Ons sit 'n inverter in. En dan start ons, jy kan jou grinder start. Daar so het sommer die tool saamgebring. Ja, so as jy daar in die plaas staan, jy 'n bietjie krag nodig tot 3000 watt kan jy hom trek. So Glad. effektief waar hierdie ding inpas. Hy het nou 'n sonpaneel dak ook. Jy staan nou daar aan die boord, die manne gaan klaar na die elektriese snoeiskere toe. Jy sit jou chargers daar agterin en dis jou power bank in jou boot en die manne kom en ruil net batterye uit. Dis waarvoor ons gaan op. Uitstekend. En ek sien hy kom sommer klaar. Ek weet nie, hy wil sê soos 'n Raptor. Kyk, 'n Raptor moet mos eintlik met sy eie petrolpomp kom, maar hy kom sommer klaar met sy eie charging cord. Druk ek hom net by krag in en dan gaan hy. Built-in charger, waterproof, jy het net so extension druk hom in charge hom. 5 tot 8 ure. Goed, is redelik eenvoudig. Ons probeer dit maklik maak vir die man. Uitstekend. So, as ek 'n stukkie elektriek wil pomp, hoe sê jy, julle het net een triek? En dis elektriek.